welkom by die Koelkies Can Kombuis. Vandag maak ons 'n pan pizza. Voor ons begin, kom ons voorskoot aantrek en ons hande gaan was. Voor ons begin, kom ons sit gou die oond aan. Op 180 grade Celsius op thermometer. Kom ons begin. Eers gaan ons al ons bestanddele bymekaar meng. So dit is 130 ml koekmeel, 7.5 ml bakpoeier en 'n klein knippie sout. Kom ons meng. Nou is dit al ons nakbestanddele. Eerste is dit 25 ml botter. En dan gaan ons dit meng met ons vingerpunte, laat dit alles saam gaan. Dit is nou klaar. Nou gaan ons melk bygooi. Dit is 62.2 ml. En dan gaan ons dit roer met 'n vink. Nou gaan ons met ons hande werk. Dan gaan ons 'n balletjie vorm en dit in ons pan plat druk sodat dit 'n buis kan vorm en dan kan ons toppings aansit. Yes. En hier is ons bal. Kom, ons gaan dit nou in ons pan plat druk sodat dit 'n buis kan vorm. Onthou dat voor jy jou deeg in die pan sit, laat jy hom eers spuit, laat hy nie vassit nie. Nou gaan ons die toppings opsit. Jy kan enigiets opsit wat jy wil en jy kan opsit soveel soos wat jy wil. Ek gaan vandag nie so baie goed opsit nie. Ek gaan net ham opsit en lekker baie kaas want ek hou baie van kaas. Jy kan opsit soveel soos wat jy dink jy wil. En vir sous gaan ek tomatepaste vat en 'n bietjie oregano vir smaak. So kom ons begin. Kom ons sit ons sous op. Nou gaan ek eers my ham opsit. Nou is dit my kaas. Okay, nou is dit ons oregano. En nou gaan ons dit in die oond sit vir so ongeveer 20 minute. En hier is ons pan pizza. Dit lyk baie lekker. Ek gaan nou 'n happie vat. So lekker.